Vandag is Donderdag 4 Desember en hierdie week het Advent begin. Ons het Sondag twee wonderlike Kerssangdienste gehou wat ons in die storie en dieper betekenis van Kerstyd wil innooi. En oor die volgende paar Sondae op pad na Kersdag steek ons weekliks 'n spesifieke kers aan en hierdie week staan ons stil by die kers van hoop. Vandag se tema: die hoop van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ons teksgedeelte Jesaja 65 vers 17 tot 19 sê die volgende: Ek gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Aan die wat daar nou is, sal daar nie meer gedink word nie. Hulle sal nie onthou word nie. Wees bly en jubel sonder ophou oor wat ek gaan skep. Ek gaan in Jerusalem skep wat vol blydskap is. Sy inwoners sal vreugde hê. Ek sal jubel oor Jerusalem. Ek sal bly wees oor my volk. Daar sal in Jerusalem nie meer iemand gehoor word wat huil of om hulp roep nie. Nou, Advent se hoop is nie net dat Jesus as baba kom nie. Dit is dat hy weer kom om alles nuut te maak. En die krib wys na die troon. Die hout van die krib wys na die hout van die kruis en die kruis wys na die dag wanneer daar geen trane meer sal wees nie. Wanneer ons vandag kyk na oorlog of omgewingsvernietiging, oor onreg, mag ons nooit moeg word om te hoop nie, want God het beloof, ek skep nuut. En die laaste woord behoort nie aan die dood nie, maar aan die lewe. Daardie hoop gee ons vandag die krag om op te staan en te werk vir geregtigheid, vir versoening en vir genesing. Nie omdat ons dink ons kan die koninkryk sonder Jesus bring nie, maar omdat ons weet hy bring dit en hy nooi ons om na alle tekens daarvan te wees. Ons wat 'n teken daarvan moet wees. Kom ons bid saam. Kom Here Jesus, maak ons oë oop vir die nuwe wêreld wat reeds besig is om deur te breek. Gee ons moed om vandag te leef as mense van die koms, sodat die wêreld iets van u nuwe skepping in ons kan sien. Amen.